Iemand moet die monsters daar buiten vang. Wat het Jack the Ripper in my uit te wacht? Maybe he's busy with a homage to Jack the Ripper's canonical 5. Hoekom maak het jou van trouwig? Ek weet het klink mal, maar hy tart ons. Wat sê hulle van stille waters? Ek kry nie antwoorde nie. Iemand gaan doodgaan, kolonel. Ek weet! So, wie ook al die nabootsers soek baie specifiek na jou aandag, Byl. Het ons die hele tyd soos pionne gespeel. Blaas my nek, Nicky.